Moenie bang wees nie. Klim in die kar, ry en onthou, the sky is the limit. Roan Alpha, welkom weer hier in die Limpopo. Hoe voel dit om terug te wees? Dis beter. Laas keer wat ek hier was, het ons maar ups en downs gehad. Sover gaan dit goed. So vir Wanneer die laas beste. was jy? 4 jaar terug met 'n 1660 En nou ry jy National Trots. National Hot Rods. So van 66, wanneer het jy oorgegaan Hot Rods toe? 'n Week voor Richards Bay, die eerste hot rod toer. Okay, so jy's nog vars in dit in. Ja. Okay, great. So sê gou vir my, wanneer het jy begin ry? Ek het begin met Ninjas toe ek 7 was. So ja, dis omtrent 15 jaar terug. Dis die helfte my ouderdom, maar anyway. En dan hoe het dit begin vir jou? Waar het dit begin? Hoe het dit begin? Hoekom het dit begin? My pa het altyd gery en toe gaan ek maar soontoe, altyd hom ondersteun en gehelp. En dis maar waar my liefde vir die sport begin het, van daar af. En wat het jou besluit om van 66 oor te gaan Hot Rod toe? Vinniger, meer kompetisie en die hot rods is, jy's 'n rolmodel vir ander. Dis heeltemal iets anderste as enige ander klas. Jy ry saam die beste. So dis So nou wat sal jy sê as iemand na jou toe kom, het sy dit 'n kind is, het sy dit 'n groot mens is en hulle sê vir jou, "Jesus, sorry Roan, ek wil begin, maar ek weet nie hoekom moet ek begin of waar moet ek begin?" Wat is jou advies vir iemand? Moenie bang wees nie. Klim in die kar, ry en onthou, the sky is the limit. Moenie laat jou drome ooit ophou nie. Dis baie waar. Maar baie dankie en geniet jou reis en baie sterkte. Dankie, ek waardeer.